Hartlike welkom aan elkeen van u. So hier op Vrydagoggend so vroeg. Ja, dis goeie Vrydag en dis die fees wat ons as Christene vier. Ek glo amper dis een van die belangrikste fees wat ons as kinders van die Here kan vier. Ek wil net vir die een afkondiging gee vanoggend. Soos jy sien vanoggend is hier 'n paar ander mense wat jy nie al ken nie, maar hulle is van Middelvlei gemeente, maar daar ken jy al van hulle, want hulle is al so, ons het al so paar keer al by mekaar gekom oor en weer elke jaar. Nou, hulle is van Sondag, hulle is vandag hier by ons, maar Sondag gaan ons na Middelvlei gemeente toe. So eers kom in die Sondag het ons 'n gesamentlike diens, en dan gaan ons as Randburg gemeente, en dan hulle saamdiens en vier ons die Here se opstanding op opstandingsdag. Kom ons raak net stil vir die Here, dan raak net vir ons stil. Kom na my toe, almal wat uitgeput en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my, want ek is sagmoedig en nederig van hart, en julle sal rus kry vir julle gemoed. My juk is sag en my las is lig. Liefdes, ek groet u in die naam van God die Vader, en van God die Seun ons Verlosser, en van God die Heilige Gees. Amen. Kom ons staan en dan sing ons saam die 389, die 389, een prachtige lijdenslied, en waar ons ook aan dink, wat ons koning en ons verlosser vir ons gedoen het. Ons sing daarvan al drie die verse, is dit my koning, kyk daar, ons skil die mens. Kom ons staan.
Matteus 27:27. Daarna van die soldate van die kolonieer vir Jesus in die amtswoning in. En bring die hele leerafdeling rondom by mekaar. Hulle trek die sy klere uit en gooi hom 'n persmantel om. Hulle vleg 'n doringkroon en sit dit op sy kop en gee hom 'n stok in sy regterhand. Toe bespot hulle hom deur voor hom te buig en te sê, ons groet u, koning van die Jode. Hulle het hom opgespoor en die stok gevat en hom oor die kop geslaan. Nadat hulle klaar met hom bespot het, het hulle die mantel uitgetrek en weer sy eie klere vir hom aangetrek. Toe lei hulle hom weg om hom te kruisig. Vers 37. Boop aan sy kop het hulle die aanklag teen hom in skrif aangegee. Dit is Jesus, die koning van die Jode. Saam met hom het hulle ook 2 rowers gekruisig, een regs en die ander een links van hom. Die mense wat daar verby geloop het, het Jesus gelaster. Hulle het die kop geskud en gesê, jy wat die tempel afbreek en in 3 dae opbou, red jouself as jy die seun van God is en kom van die kruis af. Net so het die priesterhoofde saam met die skrifgeleerdes en die familiehoofde ook bespot en gesê, ander het hy gered, maar homself kan hy nie red nie. Hy is mos die koning van Israel. Laat hy nou van die kruis afkom en ons sal in hom glo. Hy het op God vertrou. Laat God hom red as hy dan behaag om hom. Hy het ons gesê, hy is die seun van God. Op dieselfde manier het die rowers wat saam met hom gekruisig is, hom ook beledig. Van 12:00 af het daar duisternis oor die hele land gekom. En dit het tot 3:00 geduur. Teen 3:00 het Jesus hard uitgeroep, Eli, Eli, lama sabachthani. Dit is my God, waarom het u my verlaat? Party van die wat daar gestaan het, het dit gehoor en gesê, hy het vir Elia. Een van hulle hardloop toe gou, vat 'n spons en maak dit vol suurwyn en hou dit op 'n stok vir hom om te drink. Maar die ander sê, wag, laat ons kyk of Elia hom kom red. Jesus het weer hard uitgeroep en die laaste asem uitgeblaas. Op daardie oomblik het die voorhangsel van die tempel van bo tot onder deur geskeur. Die aarde het geskud en die rotse het uit mekaar gebars. Grafte het oopgegaan en baie gelowiges wat dood was, is opgewek. En hulle het uit hulle grafte uitgegaan. Na Jesus' opstanding het hulle die heilige stad gekom, waar hulle aan baie mense verskyn. Toe die offisier en die soldate wat saam met hom vir Jesus bewaak het, die aardbewing sien en die dinge wat gebeur, het hulle baie bang geword en gesê, hierdie man was werklik die seun van God. Daar was ook baie vroue wat op 'n afstand gestaan en kyk het. Dit is hulle wat vir Jesus van Galilea af gevolg en vir hom gesorg het. Onder hulle was Maria Magdalena, Maria die moeder van Jakobus en Josef en die moeder van die seuns van Zebedeus. Ons lees net tot sover saam, vraag is elkeen wat die woord van God hoor en dit van haar hart bewaar. Jesus se laaste rusplek op aarde oor sy dood was aan 'n kruishout op Golgotha. Wat sê dit vir jou en my vandag?
Wat beteken hierdie gebeure? Nou soveel jare terug, 2000 jaar, aan 'n kruising. Hoe raak Jesus se lyding en sy dood jou en my vanoggend? Het dit nie dalk al ou nuus geword? Nuus wat ons nie meer regtig raak nie. Jaar na jaar hou ons Paasfees. Vir baie van ons beteken dit nie eers meer iets belangriks nie. Maar vir baie mense is dit maar net nog 'n lang naweek. 'N geleentheid om bietjie as gesin weg te kom en dit te geniet. Ons boodskap vanoggend: bonatuurlike tekens wys dat Jesus die Seun van God is. Miskien om dit bietjie beter te verstaan, in die boek Daniël word daar gepraat van die Seun van God of die Seun van die mens wat sal kom aan die einde van die tyd, wat al die mag en die heerlikheid sal hê. Ja, die koning die sy heerskappy tot in ewigheid sal wees. Ons lees vanoggend in hierdie gedeelte dat 'n paar uur tevore het die soldate met Jesus gespot. Hulle het sy klere uitgetrek, vir hom 'n mantel opgehaal, 'n doringkroon opgesit, 'n stok in die hand gegee en dan het hulle spottende wys voor hom gebuig en sê: "Ons groet U, koning van die Jode." Ja, dit was vir hulle lekker gewees as Romeinse soldate om te spot met hierdie man wat durf waag om te sê hy is so magtig soos hulle keiser. Asof dit nie genoeg was nie, het hulle die later die skare ook al sy vernedering verder bygedra, deur om te beledig en om te spot. Bo aan sy kruis was die rede vir sy kruisiging: Jesus, die koning van die Jode. Dit is Jesus, die koning van die Jode. Hoe verskriklik moes dit nie vir die koning van die heelal gewees het om hier gekruisig te wees, dat tussen twee misdadigers hier op aarde, en mense wat verbyloop en spot met hom, ja, mense wat die kop knik en sê ander het hy gered, maar homself kan hy nie red nie. Jesus is egter bereid om daar te ry. Jesus is bereid om die prys te dra vir jou en vir my. Dan selfs die godsdienstige leiers het nie die kans gespeel om ook na die kruis te gaan en vir Jesus te spot. Ja, om die oorwinning te vier, uiteindelik het gebeur wat hulle graag wou hê moet gebeur. En dan sê hulle van die woorde: "Jy is mos die Messias. Jy is mos die koning van Israel." En as jy werklik aan dit is, klim van die kruis af en ons sal in jou glo. Al die dinge het met Jesus gebeur, maar die ergste lyding was die verlatenheid van God daar in die kruising. Wanneer Jesus almal sy sondes op Golgotha dra, dra ook joune en myne, beleef hy dat God sy rug op hom draai. Dat God nie daar by hom teenwoordig is nie, dat God vir 'n paar oomblikke dat hy sy afwesigheid beleef. Daarom roep hy uit hierdie aangrypende woorde: my God, waarom het U my verlaat? Here, waar is U wanneer ek U nodig het? Here, besef U nie, ek is in nood? Ja, Jesus gebruik hier die woorde van Psalm 22 van 'n persoon wat eens ook op 'n tyd in nood was, so wat ook gevoel het dat God hom verlaat het.
Hy word echter daarvan bewus, dat God ook in sy grootste dood, om nie in die steek laat nie. En daar, op Psalm 22, as mens dit lees dan ook het, bewus daarvan, dat hy Godse teenwoordigheid, ten spyte van dit alles, nog steeds beleef. Jesus neem die sonde las van die mensdom op hom. Terwille van jou en van my is hy verlate van God, so dat ons nooit weer verlate van God sal wees nie. As ons die evangelies lees, is dit opvallend dat Matteus, anders as die ander evangelies, 5 bonatuurlike tekens doen. Tekens wat vir ons sê, dat Jesus die Seun van God is, ja, maar dat die Koninkryk van God gekom het, dat die eindtyd aangebreek het. Ons lees daarvan, dat hierdie tekens plaasgevind het in sy kruisiging. Duisternis, ja, die voorhangsel van die tempel, wat in 2 skeur, die aarde wat skud, 'n aardbewing, wat plaasvind, die grafte wat oopgaan, 'n 4de teken, en gelowiges wat opstaan. Die tekens verkondig, dat Jesus inderdaad die Seun van God is, die Messias, die een wat moes kom. Die duisternis op die helderste tyd van die dag is 'n simbool van die uitgedoofde lig. Ja, hy wat die lig van die wêreld is, hy die een wat gekom het om vreugde in mense se lewens te bring, om nuwe lewe in mense se lewens vir hulle te gee. Hierdie lig is besig om te kwyn. Ja, die hele skepping reageer op sy dood, so ook later met sy wederkoms. Vir 3 ure dan is dit donker, vanaf 12 in die middag tot 3 uur. Die tweede keer in die tempel destyds was in 3 dele verdeel, die voorhof, en dan die heilige en die allerheiligste. En tussen die heilige en die allerheiligste was daar beskeidend gewees. En nou lees ons in hierdie gedeelte, dat hierdie voorhangsel, wat daar was, in 2 geskeur het. Simbolies is dit 'n teken of 'n bewys, dat die skeiding wat daar tussen ons en God is, nou weggeneem is, en dat ons nou vrylik ja, toegang het tot God. Jesus Christus se bloed het dit moontlik gemaak. Jesus se liggaam wat vir jou en vir my gebreek is, het dit moontlik gemaak dat ek en jy na God kan gaan. Ons hoef nie eers na priester of hoofpriester te gaan nie. Ons kan direk met hom praat. Aardbewings hou gewoonlik in die Ou Testament, ja, het het gewoonlik gepaard gegaan met Gods verskynings. Wanneer God verskyn het, dan het die aarde geskud. Dink maar terug daar in Eksodus, wanneer God die wet aan Moses gee, en die volk by mekaar is, dan lees jy dat die berg in vlamme gegaan het, en ja, God het in sy wolk neergedaal, en het op die ouend van die 10 gebooie gegee. Die grafte wat oopgaan, as op gelowiges wat opstaan, wys simbolies vooruit na Jesus Christus self wat sal opstaan uit die dood. Al hierdie tekens dui daarop dat Jesus inderdaad die Seun van God is, die Messias. En tog, nie die aardbewings, nie die duisternis, daar nie een van hierdie tekens van hierdie 5
maar dat die skrifgeleerdes en die priesters besef dat Jesus werklik die Messias is wat gekom het. Hulle is maar net te bly dat sy liggaam aan die kruis het hang. Ja, uiteindelik het gebeur waarvoor ons gehoop het. Interessant genoeg is dit die Romeinse offisier en soldate wat met vrees gevul word as hulle sien wat hier gebeur. Hoor bietjie die Romeinse offisier se woorde. Hierdie man was werklik die seun van God. In die grondtaal staan daar waarlik hy was 'n gode seun. 'n Heiden, 'n Romeinse offisier besef dat Jesus Christus nie net sommer 'n gewone persoon is nie. Dat iets bonatuurliks in die plaas gevind het. Hoe kan dit wees dat daar skielik duisternis is op die aarde? Hoe kan dit wees dat die aarde skud? Ja, hierdie man wat ons gedink het is maar net iemand wat maak asof hy magtig is. Hy is werklik God se seun. Hulle vrees is dus ontzag vir hierdie grootheid en hulle besef hy is God. Hierdie vrees het hulle lewens verander, eens en vir altyd. Is dit nie ironies nie? Die priesterhoofde en die skrifgeleerdes bly deur hierdie gebeure onaangeraak. Maar heidense soldate kom tot inkeer. Dit nou vir ons 'n waarskuwing in vandag. As dit met die skrifgeleerdes en die priesterhoofde geestelike leiers van Wesfries kon gebeur, dan kan dit ook met ons gebeur. Ja, so maklik kan dit gebeur dat Goeie Vrydag maar net vir ons net nog 'n Vrydag is. Wat ons nie werklik meer besef wat het dit vir ons beteken as kinders van God. Die vraag wat ons vir ons self moet afvra, wat beteken dit persoonlik vir jou en vir my dat Jesus Christus aan die kruis gesterf het? Want dat hy daar die prys betaal het vir die ganse mensdom. Ons moet oppas dat Goeie Vrydag nie ou nuus word. Dat dit nie maar net by ons verby gaan, maar dat ons aan hom die eer gee. Hy, die koning van die konings. Raak wat hy gedoen het jou nog persoonlik, of gaan dit by jou verby? Deur sy dood het Jesus die dood oorwin. Almal wat glo dat hy vir hulle sondes gesterf het, het vrye toegang tot God. Elkeen wat hulle vertroue in hom stel, vir hulle is daar redding. Hy het vir hy wille sy lewe gegee, sodat ek en jy nou toegang kan hê tot God. Kom laat ons opnuut bely dat Jesus ons verlosser is. Dat sy liggaam en sy bloed ja, daar vir ons soveel jare terug bestort is en gebreek is, sodat ons met God versoen kan word. Sodat die verhouding tussen ons en God herstel kan word. Kom ons geniet die brood en wyn as tekens wat hy ons gegee het om ons verlossing te vier. Amen.